vandag was 'n groot bederf vir Afrikaanse boekwurms. Baie boekwinkels het groot afslag gegee wanneer jy leesstof in die taal aangeskaf het. Ons Afrikaanse klante is 'n baie loyale sektor van ons mark en hulle koop ook baie Engelse boeke. So wanneer jy goeie verskeidenheid Afrikaanse boeke aanhou, koop jou Afrikaanse kliënte jou Engelse boeke ook. So dis 'n dubbele wen. Die top 5 Afrikaanse verkopers bewys lesers hou inderdaad van verskeidenheid. In die 5de plek is 'n Afrikaanse hygroman getiteld Boer kry 'n vrou en die omslag beloof daar is nog nooit so wild op papier gevry nie. In die 4de en 3de plek is inkleerboeke vir volwassenes. En die immer gewilde Dana Snyman is in die 2de plek met sy nuwe boek net 'n kort kop agter die heel beste verkoper en dis 'n kookboek getiteld Low Carb is lekker. Jong lesers is veral bederf want daar is deesdae veel meer as net trompie en saartjie om uit te kies. Ek dink nie jy lees vir die eerste keer op 20 'n boek nie. Ek dink dit begin van kleintyd af. So die hele kultuur van om vir jou kinders boeke te koop of die oupas en die oumas met hulle kleinkinders boeke koop en in die aand hulle storie lees uit die boeke uit. Dit is eintlik waar die goed begin. Afrikaansdag word ook môre oggend in die moederstad gevier met 'n pretloop van 4 en 8 km in die Bo-Kaap. Meer inligting daaroor is beskikbaar op www.afrikaans.com. Danielle van Heerden, 1 nuus, Johannesburg.